Ek weet nie van jou nie, maar vir my was dit nogal challenging om vandag 'n meal te skep. Ek het nie middagete geëet vandag nie, maar ek het soveel dankbaarheid nou vir dit wat ek het. En ek weet daar's soveel mense daar buite wat nie elke dag kos het om te eet. Daarom kon ek teruggaan na die community weer om kospakkies te pak. En deur dit kon ek ander mense bless.